Jy weet, jy's 'n Suid-Afrikaner in die UK when bobotie still tastes like home. Ek het bietjie gecheat met Vanish spice mix, maar jy kan jou eie maak en ek gaan jou wys hoe. Ek het eers die brood in blokkies gebreek en toe in melk gesout. Dan braai jy jou eie mushrooms, turmeric, chili, wat ook al jy wil saam. Dan gooi jy jou mince by en die brood wat gesoak was in die melk. Meng alles goed saam. Ek het dit saam met my mince chopper gechop. En dan is dit tyd vir die kruie. Nou ek het Werner se bobotie mix van die UK gebruik en hier is die resep as jy hom wil screenshot. Maar jy kan self jou cinnamon stick, bay leaves, masala en currypoeier bygooi. Kook dit alles saam en in 'n aparte bakkie meng jy jou eier, rosyntjies, melk en bietjie suurlemoensap saam. En wanneer jou mince gaar is, dan gooi jy hierdie oor jou maalvleis en meng alles deur. Sit dit in jou oondpan en gooi 'n ekstra eier en 'n halwe koppie melk bo-oor. Bak dit dan vir 30 minute in die oond. Laat weet my in die comments, wat is jou een Suid-Afrikaanse dis waar sonder jy nie kan nie? Ek het sommer geel rys saam ons ingemaak vir true South African style.